Goeiemôre julle, dis nou al Junie maand. Nou 'n paar goedjies gebeur vandag. Eerstens gaan ek my mense net eers by die werk moet oplei dat wanneer jy met leggies hengel en jy toevallig die vorige Saterdag 'n vis gaan skep het in die water het in die leggies ingeloop, dat hulle maar altyd die boetie moet omdraai en die water moet laat uitloop. Want vanoggend het ek met groot entoesiasme my leggies wat ek by Sensation gekry aangetrek met my wolkouse, omdat dit nou Junie maand is en toe ek hom so druk en kom in 'n yskoue sopnat waterboet en so. Hier staan 'n kalfvoetjies in Junie maand. So dis die eerste dingetjie, maar dis nou sommer net 'n klomp goedjies. Ons is vandag 'n bietjie heeltemal iets agter, heeltemal iets anders agter my. Sal julle sien staan daar 'n groot man. Nou ja, dis een van my mense wat vir my werk en hy werk nou al 'n klompie jare vir my. Sy naam is Ephraim Williams. Hy's een van ons bestuurders. En ons het besluit om hom bietjie saam te bring vandag. Hy's 'n absolute sosiale hengelaar. Want waaroor gaan ons sport is om mense te leer en te help en te kyk, jy weet, as ons nou sê ons produk is so goed of ons hierdie mense ook kan kry met 'n hengel, dan sal julle sien staan Jakey, julle ken vir Jakey. Hy het geen introducing nodig nie. En dan het ons vir Serits. Nou Serits is nou al so van die sosiale vlak af, sy het al so 'n bietjie die kompeterende arena begin aanvat. Sy is een van my telesales girls en verskriklik bevoeg en entoesiasties. Ons het daar saamgebring, so sy gaan haar dingetjie doen. En dan laaste maar nie die minste nie, het ons besluit om daai wonderlike deo's waaroor hierdie hele land so gons vir julle om te sit in 'n harde flout met sy reek. So ons mag net met dit hengel. So elke geur, jou banjo, jou tracer, whatever jou geur is in die doos, het ons die floats hier so vandag is die heel eerste dag wat dit op kamera is. Dit sal dan nou in die volgende 2 weke uitgerol word, so dit behoort teen die einde van Junie maand in al die winkels beskikbaar te wees. Maar dit help nie ek praat net nie. Ons moet vis vang. Die wind waai reg van agteraf, hy is 'n oostewind. Daar's so 'n bietjie van 'n front op pad en ons moet dit alles tot ons voordeel gebruik. Ons het die plek hier voor monster mix gegee. Jy moet winterhengel moet jy kos gee om jou vis 'n bietjie nader te kry. Ons gaan daai monster mix in die voer sit, maar kom ons hou op praat en ons kry 'n stok in die water. Nou ja, soos julle sien het elke ou 'n keuse. Ek het heeltemal uit die pad uit gestaan en hulle het gekies wat hulle wil vir die dag en ons hengel net met die Duo floats, die nuwe splinter nuwe Duo floats. Nou almal ken my hart. Ken my as ek hengel veral in klipdrif, is ek bitter lief vir Black Widow en Jana, dis wat ek begin mee. Streepie van hom op, so streepie die kant en daai kant. Onder natuurlik die nuwe Duo's, daar sit ek my tracer banjo op en vir 'n rede en bo gewone klipharde Jana float spierwit. Begin met 'n rietvlei. Ek weet nie hoekom voel ek vanoggend moet met 'n rietvlei begin nie. Aan die ander kant het ek natuurlik die kanon op. Ek hengel my ballistics 13s en my obsidians. Watter ander kombinasie sal ek nou hengel? Nou, ek het hierso vir my eerste gooi, het ek gegaan na die boerstrop of die bottom strop. Maak wat hy wil. As jy dit so vat met die gummies wat kan skuif en geef jy daai opsie om daai verder afstande te hengel met 'n 100 gram lood en so 'n bietjie voer op. En wat ek besluit het om op die bol te sit is verseker die Spider-Man en Legend Duo. Hoekom ek so doen is ek hengel op die onderste hoek, hengel ek die Quattro Chakalaka dip en dan bo die Spider-Man Legend. So Spider-Man is ek baie lief vir om in die winter te hengel. Ek het al baie sukses gehad met hom. Daai groter vis kom mooi deur en ons gaan hom so ver as moontlik draai gooi. En op daai stok het ek die gewone rietvlei, bietjie swaarder sinker omdat ons met die 10 pond lyn hengel en by hom gaan ek weer die Quattro Chakalaka dip gebruik, selle onder die Quattro Chakalaka Duo float en bo die Spider-Man Legend float. Ek het op hierdie strop van my, onderste hoekie, tracer en banjo fluitie en die boonste enetjie het ek die Black Widow en Joanna en dan gaan ek vandag vir ons opsit, my gunsteling, tracer en banjo, en ek gaan vir hom skit in die kas trek. Die loop ek 'n trol en nou
Daar's 'n hak. Wat sommer. Okay, nou wil ek net hier oor jou gooi, Jackie, sorry. Ephraim. Wat ek net eers myne los. Nou, hy is aan, hoor. Hier, jou linker een is aan, jy kan hom optel. Alright, nee, nie nodig om te kap nie. Hier kap ons nie. Okay. Alright. Katrol net oor, los, wat ek jou net eers ja. As dit, ek net katrol. Okay, stadig, net, hier is groot visse, jy moet dit nou, jy moet nou rustig wees. Katrol hom, tel jy hom op, trek jy hom bietjie, gaan jy af, katrol af. Okay, jy kom af, dan trek jy hom weer bietjie op, net so, die hele tyd. Seesaw jy hom so, alright. So, nou al wat ek wil sê is, ons is 15 minute aan die gang. Jake sit 'n duikboot, Ephraim met 'n boot met 2 motors op, en dit op die doos, en dit word nou 'n baie mooi storie, soos doos op die voerbol, doos op die hoekase, gooi die ding in die drink, sit 'n bietjie Monster Mix by, en wat het jy? Double up. Daar gaan Jake se ander stok. Okay, nou ek wil net vir julle net hier, julle sien my nou nie, hier sien julle my nou, hallo julle. Nou hier is 3 stokke, Jake se 2 stokke, Ephraim se 1 stok. Ek kry nie eens my stok in nie. Hier hang my stok. Nou, wat het ek gesê? Ek is vandag 'n glorified gilly. Maar soos hulle sê, die gilde verwag van jou dat jy vir jou mense vis gee. So ek is opgeteken in die gilde, ek kan my lisensie hou. So julle ouens is nou op julle eie, right? So, ek gaan ingooi. Bye. Ek was besig al agtergehou om die bokse alles bietjie netjies te kry, want soos dit maar gaan, is jy opgewonde om 'n stok in die water te kry, stokke gegooi, jy weet, dan lê alles maar rond, en so het ek gou die goed bokse daar agter begin regpak. Baas is besig om sy stok in te gooi, woep, hardloop die stok, en ek moet sê, hier's 'n monster aan, en vroeër het ek gesê, daai Spider-Man Legend is lief om my groter vis te bring, en dit is op hom. So, kom ons hou duim vas. Ons kry hierdie vis uit en hopelik is dit daai grootte. Terwyl ek besig is met die stok, het Ephraim se ander stok geloop. Hy het net geloop en woep, daar gaan my ander stok weer. Ek vir Sorietjie gevra om hom vir my te kap. Daar is hy besig met hom. So kom ons hou duim vas. Ons kry al 3 visse uit. Groot vis wat anders. Hulle swem net waar hulle wil. Met die stok. Aan jou aan daar. Kom jy reg, Sorietjie? Ja, ek gaan so lank hier. Kom jy hier. Hier, maar hy is al baie links. Kom jy. Kom jy. Kom jy. Ja. Ja. Right, ek het gou Ephraim se stok gegryp. Tot my spyt. Want hierdie water is beeskoud. En ek het hom wragtig gedraai gekry. So nou kan ek weer vir Ephraim sy stok terugvat. Jake is aan daar met 'n slap, Sorietjie is hier agter besig. Is jy reg, Ephraim? Right, jou vis is sharp. Waar is jy, Jake? Hier so. Dat is nou nie boks nie. Kyk gou. Go. Okay, kom sit hom eers hier. Wat? Bochel se kop. Woe! Klip is jou eyster. Dis 'n mooi storie. Dis 'n mooi storie. Hier is 'n boggelkop. Gelukkig het ons een van Sensations se skale gebring. Maar kyk gou hierso. Waar sit daai hoekie? Kyk hoe mooi is dit. Kyk daar. Wie sê jy kan nie met klein hoekies groot visse vang nie. Daai ding is so in daai lip in. Yes. Hy lip is so dik, ons kry hom nie uit nie. En ek bewe. En dis nie my vis nie. Right. Daar's 'n boggelkop en ek dink Jake sit 'n groter een aan daar. Ek het gelukkig vanoggend met my keuses van hoeke en goed wat die vorige keer vir my regtig gehelp het.
het ek klaar besluit om klaar groter hoeke op te sit hierso. Die feit dat die hoekie wat ek gekies het is 'n size 2 bat. So met ander woorde die dikker lip gaan hy mooi agterom kan inhak. Maar die vis wat ek aan die einde van die lyn voel, dink ek sy lip is dalk nog groter as die hoekie. So ons hoop ons kry hom uit. Dit voel na 'n baie mooi vis. En ek moet sê die wind vaai van agteraf en hy knyp nog steeds baadjies aan. Die son is uit. Maar dit is 'n lekker storie. Ja, ek is vandag gelyk dit vir my die professionele skepper. Ek is besig om my manskappe uit die moeilikheid uit te haal en ek sal vir julle sê daai karp wat ons geskep het van Ephraim, touch and go 7 kilos. So ek weet nie wat het Jake se Lian en Jake se te groot vis. So Riti is al 'n rukkie besig. En as ek so kan kyk, is dit net nog 'n mooi storieetjie. Dis 'n mooi storie. Kyk, is alles hierdie. Onthou ons het gesê ons wag vir hierdie groot vis om te kom. Dis winter, hierdie water is regtig koud. En ek is nie hier in die water omdat ek dink ek staan nie, is as gevolg van omstandighede wat my wydertjie nat is. So ja, lyk my Sorita het nog sy het nog 'n week se verlof hierso. Ek sal maar eers vir jou skep. Dankie my baas. Ek dink nie Sorita moes die vis gesien het nie. Want nou sy soos Tinkerbell. Dis net so met die stokkie. As hy wil loop dan sit ons maak haar lekker sien weer agtig. Ek spot sommer. Die regtig groot vis. En dis so lekker. Ja, het hom dubbel gehaak met die ander hoek, Jake. O, is dit hoekom? Dis 'n mooi vis, maar hy's nie daai Yes, dis mooi vis. Wat? Nee. Dis al wat gebeur as jy nou die ander man nou kyk hierdie skalk van Berdavis hier. Kyk hier so ek trek hom soos 'n skateboard, wat jy. Jy kan maar skep hier Frank, asseblief, dan voel ek nie so sleg nie. Kyk daai dingetjie, ja, genesies tog. Kyk hoe loop hy melk uit sy mond uit. Right, op hierdie stok gooi ek weer die gewone Quattro Chakalaka. Die vis wat ons gevang het op hom, daai grootte, was op die onderste hoek en dit was ook die Quattro Chakalaka Duo float. Die ander stok het gebyt weer op die Spider-Man Legend float. So ja, ons gooi hom weer presies op sy plekkie en hoop hy byt. Dit is hier tot se rietse vis. Ons gaan hom weeg, ons wil graag die vis terugsit. Ons wil hulle nie in die nette hou nie. Kom ons, ja, maar dis 'n pragtige vis, so riets. Jy moet hom 'n bietjie optel vir ons. Dat ons net 'n ervaring kry hiervan. En kyk die pense, hulle begin nou stoot. Ons gee vir hulle lekker kossies, kom al daai blaar afstaan hierso nou. Jy kan sien. So riets moet hom so hou om die vis te kan maintain. Kom ons, wat skat jy op, Riets? 7. Ja, ek sê ook 7. 6, 9, 6, 8. Jake het klaar gezero daar. Ons sit daai man mooi in. As hy natuurlik is dit nou tyd vir die waarheid.
jou net is 1.7, né? Ja, 1.7. Okay. So, kom ons maak so. So as jy daar het ons 7.3, hy so 6.7. Né? Is ek reg? 6.6. 6.6. Well done. En wat ons gaan doen is ek gaan 'n pen en 'n papier vat. En dan gaan ons net die gewigte neerskryf en aan die einde van die dag net 'n totaal maak van wat het ons gevang. Jy weet die kilos wat ons kon vang tussen ons klompie mense. Die mooie Sorita het al haar eerste karp, Ephraim met syne, Jakes het syne, ek het so 'n babietjie. So ons is almal op die skoorbord, maar kom ons kyk hoe lyk hy aan die einde van die dag. Daar gaan Sorita se stok. Wanneer is jou nou, Jakes? Ja, my bos. Olifante, hier gaan 'n lekker storie word. Hier gaan 'n lekker storieetjie word. Die gat. Wat se nou myne? Ja. Wat maak hy? Wie se swaar doek? Hoekom loop hy nie? Daai kan steen. Nee, hy sê is in nie. En wie is jou nou, Ephraim? Myne. O, Op die grond, dis myne. Nou daar, sy. Kom ons net daai. Hey, boy. Hy is 'n lekker storie. kan ek hom net laat gaan, dan gaan ons... Ek dink jy moet hom eers hou laat ons 'n mooi foto van almal neem. En daar's Ephraim aan. Kom ons kyk net gou hierso. Ek wil dit eintlik nie doen nie. Dit is eintlik onregverdig. Kom ons kyk net hoe lank het hierdie ou gelê. Daar as die kamera gaan nader kom. 14 minute 81 sekondes toe ek nou gekyk het. Mooi. Kort vettetjie, net soos ek. Pragtige klipdrifkarp. Soos julle kan sien, pensies, daai winterpensies van hulle wat uitkom. Hulle eet lekker, lê lekker, wag vir daai duo floats en hy het weer gebyt op daai Quattro Chakalaka duo float. Ongelooflike float, ek wil hom so neersit. Net vir julle wys, kyk daai rooi waar daai floats afgee. So ongelooflike float. Die geur wat hy het, gaan na jou naaste hengelwinkel toe, maak daai botteltjie oop, ryk hom, jy sal nie spyt wees nie. Angsom, dan kan jy net link van hom. Petrie se spreekwoord is altyd dis pandemonium. Dit was nou letterlik pandemonium vanoggend. Ek het nou net gespog en gesê uiteindelik het ek 2 stokke in die water en daar eet die reëne. So nou kan ons begin visvang. Almal het al vis. Ons probeer die vis weeg. Ons het een geweeg van 6.6. Die ander manne moet ons nog weeg. Ons is so bietjie aan die besige kant. En daai wat ek gesê het, ons het 'n nuwe splinte nuwe produk op die mark. Natuurlik die duo floats. Ons hengel net daarmee. Ek hengel aan die regterkant hengel ek met my Tracer en Banji floatie. En aan die ander ene is natuurlik my Jana harde float. Links hengel ek met Paint en Kiana en Gumtree bo. En 'n ongelooflike goeie sessie vir 'n winter net hier op Klipdrif. Ja, hierdie ouetjie sit vas. Ons wil nie graag hê ons moet hierdie visse laat afkom nie. En die rede daarvoor is maar die hoekies en die goed wat ons nie wil hê moet in hulle bekke agterbly nie. Ephraim, daar gaan Ephraim se ander stok. Ek het hierdie stok nou net gegooi en wat ek gedoen het is ek het die 2 hoeke verander net na 1 hoek toe. En omdat die Chakalaka Quattro Chakalaka duo float vir my so goed doen, het ek hom opgesit en dan op die bol het ek die Spider-Man en Legend opgesit. So definitief 'n verskil. Ek dink die Monster Mix speel ook 'n groot rol wat ons ingesit het.
So ja, kom ons kry hierdie vis uit. Die riete wat julle langs ons sien speel 'n baie groot rol. Omdat hierdie vis nou al bietjie groter is en ouer is, weet hulle presies waar om te gaan wegkruip en om na toe te gaan om jou bietjie moeilikheid te gee. So al die vis, groter vis wat ons kry, kom na hierdie riete toe, soos julle kan sien. Hulle is al klaar hier heel links om. Onthou ek het net te veel gesê ek gaan een na Jan Pan toe stuur. Nou hierdie een is in Jan Pan gewees. En ek kom so uit die water, ek wil vir Jykie gaan skep. Jy weet, hy's nou onder die vloedlyn al met sy lyfie. En toe ek so opkyk, te sien ek hier kom die polisieman so langs my kop op. En ek kyk vir my opsit en ek sien dat hy begin so stadig draai, toe weet ek, okay. Aan, soos Japan. Gewoon net. Nou dis wat lekker is, met hierdie een hoekie wat ek gesê het wat ek aan het. Hy was in die riete in en ek kon hom draai want daar's geen ander hoek wat kan vashaak nie. Maar nou is die probleem, nou het ek hom kom uithaal en ek het nie 'n skepnet nie. So nou moet ek al die pad weer terugloop om hierdie vis veilig te kry. Dankie, Soretjie. Magies. Hulle raak net mooier en mooier. Ek sien nogal, kyk, Jyk is nou onder die vloedlyn, hy het nou gebou. Daar waar jy nie moet bou nie, waar jy baie skade kry. Nee, kyk, my vriend is next level, hy is hardcore, my mat. As dit gaan oor 'n vis, nee, dan verdwyn alle intellek. Well done, Jykie. Dankie my baas. Soos julle hier kan sien, die agtergrond is Ephraim besig met 'n vis. Jyk het sy kaap, ek het 'n karp. Wat 'n mooi storie. Die duos loop so. So. Kry kom jy reg, Ephraim? Ja, ek gee hom 'n bietjie kas. Daar's hy nie uitgedraai, jy's sharp, jy het hom. Jy het sy nommertjie. Well done. Nou Ephraim het regtig 'n mooi vis daaraan. Jy kan sien daai kolk wat hy maak daarvoor. En ons hengel met baie klein hoekies. So jy moet daai groot vis hoor. Sy reeds gaan hom vir hom skep. En dis net om vir julle te wys dat as jy die regte aas het met die regte aanbieding en jy wys die mense hoe om vis te vang, dan vang hulle vis. En dit is waaroor ons hele motto gaan, ons wil hê almal moet vis vang. En hier gebeur dit vandag pragtig. Daar's 'n kap. Byt hulle my hond, byt hulle. Vreet hulle op. Toe ek nou sien wat daai vis met Jyks doen, toe sê ek not te sokkie. Ja, ek is braaf, maar gaan nie daai doen nie. So nou is ek daar van links van die riete tot hier by my buurman se draad, maar ek gaan daai draad eerder vat voordat ek die riete vat. Dan gaan dit 'n baie groot vis wees. Nou ja, onder hengel ek met daai paintentjie aan nou doou vir onder met 'n amandel wit deegie. Bo sit ek natuurlik daai gumtree net so eenvoudig net enetjie op dat hy maar kan losdryf. Net enetjie kan uitkry daar en jy kan sien hierdie manne se klere is ongelooflik bruid. O ja, ek het net nou vergeet daai vis wat my gebyt het daai hoekie afgehardloop. So nou moet ek eers weer 'n hoekie gaan opsit. Ek het alweer vergeet van hierdie man. Alright, so ek het hierdie hoek opgesit en dan trek ek hom sommer weer af. Is goed ek toets hom, want kyk daar. Goeie genadige Vader. So kom ons try hom weer terugsit. Want wat sou nou daar gebeur het? Nou, hy vis sou my gesteel het. Nou, hey. En as jy ook nie oogies het nie, dan moet jy nou mooi kyk waar jou gaatjie is. En hopelik is dit nou hy daai. Nee, is nie hy daai nie. Daar is hy. Maar kom ons kyk net, laat ons daai man mooi vastrek. Daar is hy nou vasgetrek. En nou kan ons daai float
opsit. Bo is die gumtree float soos ek vir julle verduidelik het onder daai Jana en nou sê ek Jana op my painting Jana en natuurlik die tracer banjo op die bols. Come to high pub. Nou mense, ek wil een iets sê. Winterhengel is seker die beste hengel wat jy kan doen. Voorbereiding, kyk na die weer, ons slaan hom reg voor die front. Ons het splinte nuwe aas, ons het duo harde floats gemaak van elke gunsteling duo wat jy het. Ons gooi die goed op die regte plek, ons het vir 'n monster mix gevoer. Ons het 'n sessie en 'n half, ons kry nie tyd om die vis te weeg nie. Ons grootste vis wat in die net lê, 6.6, daar is groter. Ja, so Rita het al baie vis gevang nou hier tussen ons. Maar wat lekker is, sy het op haar eie stok, eie stroppie, wat sy nou aan is, en ek dink sy is aan met 'n monster daarso. As jy kyk na die buig van daai DC Superlight stok, ongelooflik. Ek hengel self hierso met die DC Superlight en so ook met die Ballistic 12.6. En vir die omstandighede is hierdie stokke ongelooflik. Die gewig, hy sny deur die wind. En hoor net hoe mooi loop hierdie katrol. Die wind kom so 'n bietjie van agteraf, so hy's daarom nie so irriterend in die gesig nie. Dis 'n lekker storie, 'n mooi storie. En die vis hou net aan eet. Ek gaan nou iets sê, ek dink die volgende lekker ding van selfvisvang, wanneer jy daai groot vis vang, is wanneer jy dit sien. Wanneer ander mense saam met jou vis vang, en dis wat ek vir julle probeer sê is, dis so belangrik om mense te educate en tips en triks deur te gee, want as jy nie dit doen nie, dan vang ons nie vis nie. Geen mens wil by 'n dam kom en die vis vang nie. So, ons raad wat ons gee is opreg, ons probeer regtig kyk of ons nie kan mense motiveer om bietjie meer tyd by die water te spandeer nie. Die aksies wat ons doen ons met 'n rede sodat jy vis vang, want as jy vis vang wil jy teruggaan. En as jy eenetjie gevang het, dan kan jy die volgende een vang. So, dis die lekkerste is dit. Ja. So ja, ek vang nog heeltyd vis met Ephraim se stok, Jaco se stok en so uiteindelik hardloop my eie stok. Hierdie is 'n ongelooflike gevoel. Dis nogal so 'n grootte wat die anders, hy boks. Dis heeltyd te vorentoe agtertoe, maar ek moet sê, daai duo floats koop hom. Nou net my plakkie. Gaan byt op, gaan hoor. Kyk, ek was nou letterlik in die oorlog, ek wil vir julle wys. Ek het 'n skoen verloor in die proses. Daar's die een, daar's die ander een. Op die boot. Die vis het hier voor om 'n conduit geswem van my buurman wat nou al baie sluiker goed op het en as hy om daai ding gaan, dan is jou kans 0. Hy so op 80. En ek is toe nou in met die boot agter hom aan om die conduit weer probeer om hom daar te sort en om los gekry. En nou beklei ek hom van die kant af. So ek het letterlik teruggekom. Ook geen skep net nie. Nice.
En nou ja, kom ons hoop vir al ons moeite kry ons hierdie man uit. Lekker dit. Nou ek het 'n kombinasie en ek dink ek het hoe sê hulle, dis soos skoene wat jou pas soos 'n handskoen. Ek het my 13 voet 6 ballistics. Ons het mekaar getrou vir beter of vir wors. En natuurlik my Obsidian wat super glad is. En ek geniet my gate uit. Nou hier stuk my vis wat ek om die conduit gewiggle waggle het. Hier voor my, daar's niemand met 'n skepnet beskikbaar nie. Want daar kom Jytjie. Dis maar 'n stout hierdie vishouer. Ai. Wat 'n lekker storie. Ons gaan nou weeg. Niemand gooi in nie. Nee. Julle gooi nie meer nie. Dis maar daar sit. Ja. Hier is my skoen. My baat alles. Woe! Moet 'n foto met die vis neem. Voel dit lekker. Fantasties. Fantasties. Yes. My Lali. My meisiekind. Maar sweet. .29 5.290 6.330 Iewerste moet skalas ook in die ding wees. Ek het natuurlik die kleinste van almal gevang. En hier kom hy nou, ek dink hy so 900 gram, dink ek. Jake, wat skat jy? 800. 600. Kyk. Yes, hulle gee my niks. Hulle wil my nie eens 'n kilo gee hierdie mense. Watch hom nou. Kom my baby. Kom my baby. 890. Dis 'n ware ervaring. Hier 500. Alraai, ek wil net vir julle sê, dis die een net. Ek het nou my manskappe gebreek en sê, "Wow boys, wow, laat ons net geweeg." So hier bring hulle die ander net en dan kan ons weer van voor af begin. Alraai, nou ek skat hierdie in 5.8. Ek roep hom 5.8 of 6. 5.790. Yes, nou by. 10 gram. Ja, dis 'n groot vis daai. Nee, jy is dalk reg, Piet. Kom ek roep hom 6.2. 6.650. So dis die grootste een vir die dag sover, boys. Dis nou 'n mooi storie. Ons gaan nou optel en sal ons gou-gou total gee. En dan start ons weer. Ek sê vir die mense, die groot vis kom nou eers tussen 12 en 2. 5.99. Dis gelyk aan 64.145 as ek reg, 165. En dit is halftyd vir ons. 64 kilos. En dis 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 kaps. Ja, die vletjie het geblaas vir die tweede ronde is 11:15. Die manskappe is almal by hulle stokke, almal wil nou net ingooi. Ephraim is die eerste ou wat 'n shot gefire het. En daar staan my goedjies, so Rita's besig. Jytjie het ferry dust geskit. So kom ons kyk of ons dalk nog so 1 of 2 kry. My hond is natuurlik 'n senuwee wrak met die mense wat hier aankom. Maar dis alles 'n mooi storie. Sien julle nou.
baie vreemd gebyt. Hy het hom soos 'n hond wat 'n lap ruk. En toe hy dit doen, toe sê ek vir Pierre, nee, ag, moenie eers moeite doen nie, want dit is 'n klein vis. En nou het hy nog net nooit omgedraai nie. Hy staan my so in seesaw. Ek het hom nou die eerste 2 draaie gee uit. Letterlik tot hier toe het hy nog gehardloop. Maar dis 'n swaar vis. Maar wil hy nou weer gaan? Dan gaan hy weer. Nou, ek weet nou nie lekker wat hier aangaan nie, maar ek weet nie of ek dalk die vis met die ander hoek ook gehak het nie, maar hier's 'n swaarere storie aan die gang. Julle kan sien hier tik 'n merkie op. Nou ons het verlede week het ons kompeterend gehengel toe te kom op 140 gemerk. Nou hy is daar dan al terug, so ons weet ons kry dan so 'n bietjie lyn in, maar hier's 'n mooi vis, dis nie 'n slegte vis nie. Nou hier gaan doen is hierdie stokkie van Ephraim sit vas hier voor my plek is als ek 'n paar rotskolletjies. En die vis wat ek hier aan het is besig om heeltemal links oor te swem. Hy het nou al oor my conduit geswem. So ons gaan dit nou tweeledig doen. Ons gaan die een losmaak terwyl ons daar is en sommer die een probeer skep terwyl ons daar binne is. So wish you all luck. Die wind het so 'n klein bietjie gedraai van reg agter ons na so skuins regs en dit veroorsaak hier voor ons het ons so 'n bietjie 'n paar klompie klippe en dan gaan lê daai lyn nou bak. So baie van die vis as jy hom nou vang dan gaan sit hy nou op baie klippies vas. So ons doen nou baie meer moeite om die vis uit te kry met die bootjie. Maar ek dink wat 'n ou nou moet doen is maar begin konsentreer oor line management. As jy hom neersit dat hy ordentlik reguit lê en nie 'n bak lê dat hy tyd het om terug te kom nie. Bly natuurlik by my aas want hulle eet dit. En ek probeer natuurlik nog my afstande hengel wat ek vanoggend gehengel het sodat ek kan terugkom in daai area waar die vis byt. Ons het nou sommer so 'n klein dingetjie tussen ons begin. Ons het gesê kom ons kyk vir wat dit werd is of ons 100 kg vis kan vang, maar dis nou letterlik net vir die van daarvan. En ons het gestop net so ek dink so by 65, 60 uit rond met die eerste weeg. Ons het 4 vis daar agter wat ek dink touch and go ook so 20 kg gaan wees. So ek vra nou vir die coach, hy met die bomsquad insit. Kom ons speel hierdie laaste 10 minute kliphard en ons kyk of ons nie daai 100 kan breek nie. So hou duimpie vas vir ons. Okay, hier gaan hy. Ek hoor die baas het die bomsquad ingebring. Nou vir my in my oë is die bomsquad die duos, die extreme en versekerde ballistic. So ek dink dit is die antwoord vir die bomsquad. So ons gaan hulle nou weer haak gooi. En ek dink ons staan so hier by die 80 kilos, ons moet 100 kilos haal, dis ons mikpunt. So fire away en laat ons gaan met die Quattro Chakalaka. Die bomsquad, nou stories praat hier so. Nee, ek het hierheen gegooi seker 5 minute gelede. Ek wil nou stories praat van bomsquad so goeters en ou moet nooit wind hier raak nie. Maar ons geniet dit so, dis regtig. Ons is uit ons sokkies uitgebles. Ons hengel ons splinter nuwe duo harde floats. Elke duo is geregverdig om sy eie float te hê. Jake hengel sy eie goed. Ek hoor daarvan Quattro en Chakalaka. Ek hengel natuurlik hierdie kant. Ek moes met Tracer en Benji start. Ek het Country op Jana. En natuurlik my all-time ook is Paint en Kiana. Hulle eet non-stop. Vat bietjie hierso dat ek net 'n koutjie vir ding kan druk. Vat hom, daar's jou. Die storie, ek soek my stok terug. Jou stok loop. Dit is een van die boggels. Ek het daar Ephraim Pieter maak ek gou los vir.
Ja, nee, jy gaan sy lyn afsny. En dan gaan ek 'n groot geveg aangaan. Ons kom nou baie nader aan daai 100. Die wind het so klein bietjie begin draai wat hy so skuins van die kant af kom. Maar die vis is weer hierso, hulle byt. Ja, en ek dink net vandat ek my bol weer ordentlik begin vat het met daai Quattro Chakalaka, het hulle alles weer geryk en terug op die kol. So kom ons kry hierdie ouetjies uit. En dan is ons naby aan 100. Kyk, hierdie vis van my is vreeslik lief vir hierdie riete. Dis nou al die hoeveelste vis wat hier na toe gaan. En ek is ons nou die langste ou wat jy kry. So ek is maklik. Ek kan loop tot waar my kniekoppe nat is en dit is so meter in die water in. As 'n mens die punt van die visstok gewoonlik so laag as moontlik hou in die rigting wat jy hom wil guide, is hy geneig om in daai rigting in te gaan. So wat ek hier doen is ek hou die punt so laag as moontlik en ek trek hom van links na regs om sodoende die vis se kop te draai en laat hy ook en dan in hierdie rigting in swem. En soos julle kan sien, het hy gedraai. So nou kom hy alweer na die regterkant toe. Ja, ek praat altyd van die dinnerbel. Nou wat is die dinnerbel? Jy moet onthou, soos by 'n koshuis of soos by enige, ek sien hier groot plekke, dan blaas daar 'n hoeter of 'n sirene lui en dit beteken dat dit etenstyd is. Nou hierdie visse van my, wat ons doen is as ons sien hulle begin so bietjie stadig gaan, dan het ek altyd monster mix in 'n 25 kg emmer. Ek gaan met my rubberdak uit en ek gaan strooi so 'n halwe emmer net om daai klank te kry. Jy sal ook weet die karp ouens as hulle byvoorbeeld hengel, praat hulle van hulle hou aan om daai boilies te gooi, dat daai vis raak so gewoond aan daai ploep of daai kleur en daai reuk wat afgaan in die geluid, dat hulle kom kyk is daar kos. En dis wat ons nou gaan doen. Ek gaan een van daai emmers vat, gaan 'n paar hande gooi. Dis nou 1:15 en kyk of ons nog so 1 of 2 vis. Ons het 'n speletjie aan wat ons kyk vir 100 kg. Ons is nou net bang ons val voor die wenstreep op ons gesig. So ek gaan die dinnerbel gou lei. Nou is dit my kans om bietjie met hierdie obsidian te hengel. Ons is aan. Daar is daarom net nie 'n beter gevoel as hierdie ballistiek 13 voet 6 in jou hand en hierdie obsidian katrol. Wat 'n kombinasie. Veral as jy daai ver afstande ook wil gooi. Jy sal nie verkeerd gaan met dit nie. Nou, dis presies wat ons gesê, daar skakel en nou begin strooi. Daar gaan my linker stok. Ephraim gaan hom vir ons vang. Jo. Ek gaan hierdie stok, moet ek natuurlik terugsit, ons wil graag eet. Dis om presies te wees, presies 1 uur. So dis nou etenstyd, ons vuurtjie is aan, julle sal sien daar, ek het die bakkie reg getrek want ons kole is besig om dood te waai. Maar gaan hierdie stok ingooi, ons gaan nou weeg om te kyk, het ons by daai 100 uitgekom. En sou ons nie, het ons daarom 'n backup stok, net vir dalk per ongeluk, miskien.
Nou hierdie is alles waaroor jy droom, dit en nog 'n bietjie. Hierdie vis het hierdie stok van die mik afgetrek, die lyn was om die spoel en hy hou nog steeds net aanloop. Ek dink ons gaan 'n bietjie van 'n probleem hê. Jaika, jy sal die boot moet bring hierso hoor. Okay, Want daai onderlyn wat jy daar sien is die lyn waarop hierdie een geknoop is. Die bootjie. Nou ja, julle alles gebeur vandag. Julle sien ons het die boot, die backup boot. Julle sal onthou ons het die dinnerbel gaan lei, né? Daar's die emmers wat ons mee gevoer het. Die kameraman het stilletjies weggeglip. Ek gaan geen name noem nie en hy het nog 'n bass gaan vang. Ek het die wors op die grond laat val en my stok is amper in die water. Dis ons amper. My broer. Dis hy. Oh nee, kom. Geef ons iets. 8.29. 8.29. Yes. Ons het hom 9 geskat. Ons is nog 1.8 weg van daai Magic 10 af. Kom maar kom. Nou my hele dag is gemaak. Hierdie is 8.290. Ons het ons so 9 geskat. Maar daai 10 kruip al hoe nader en al hoe nader, maar ek wil hierdie ou so graag terugsit. Wat 'n voorreg. Dankie Boeta. Kan groot man so pap wees. Okay, nou daar's ons laaste vis. Ephraim het nog 'n vis aan, so ons het nog enetjie daar in die sakkie. Maar die middagsessie, onthou toe ons nou halftyd gehad het 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 kaps. Vir die middagsessie van so 11:00 af tot 1:00 toe. So, not a bad day at work. Nou ja, okay, daai tweede batch van ons tweede sessie 55.66. So ons gaan net die vorige weeg ook net weer tel, want nie een van ons kon nou mooi onthou wat was dit nie. En dan gaan ons hulle by mekaar tel en kyk het ons hom gebreek of nie. Nou ja, mense, ons het gekom hiervan. So dit hier aan die einde van 'n ongelooflike shoot. Ek dink volume 89 sal altyd onthou word. Ons het geëindig, ons het touch and go so 132 kg se karpe gevang. En ons het 2 uur toe eet ons. So, Jackie. My baas, ek weet nie wat was die lekkerste, die hotdog, die visvang of die mense om en Die geselskap. Ja. Maar dit was ongelooflik. Ja, so Ephraim, baie dankie. Baie dankie meneer. Dat jy vir ons die geleentheid gegee het en Seriti dat jy so 'n bietjie die telefoon uitgelos het en so 'n bietjie saam met ons kom visvang het. Wat het gebeur? Ons het nuwe dohou, harde floats gemaak vir elke dohou, elke geer. Elkeen is gekomplimenteer plus die 2 die Gumtree hart en natuurlik die Jana hart. Ons het die SWB Extreme, so 'n bietjie monster mix en ons het die dinnerbel laat lei. En elke ou het sy eie geure gekies in die dohous. En dis wat gebeur het, ons het 'n klomp vis gevang. Ons wil vir julle sê dankie. Moenie ophou winterhengel nie. Dis vol tips, vol tricks. Kyk na die stroppe. Ons gaan weer vir julle die stroppe opsit. Ons gaan vir julle die klein fyn goedjies wys. So hou dop en al wat ek vir jou sê is jy vis vang, kom jy altyd weer terug. Help jou mense, kyk na wat die ouens doen, want jy vis vang, dan wil jy. Julle moet die volgende keer vir ons weer kyk. Cheers julle.